Goeiemôre julle. 5 dae is nou verby vandat ons die eerste yeast nutrients ingesit het en die bubbling het bietjie begin afneem. Ek sal nou vir julle 'n shot stuur van hoe die bubbling nou lyk. Maar wat ons vandag gaan doen is ons gaan die tweede pakkie yeast nutrient bygooi. Hoekom dit belangrik is, ons gaan nou die suiker vat. Ons wil net seker maak dat al die suiker klaar is, dat die yeast al die suiker eet sodat ons by die 15% alcohol by volume kan uitkom. So ja, kom ons kyk hoe lyk dit. Nou soos julle kan sien, ons bubbles het aansienlik verstadig. Is omtrent nou 'n bubble elke sekonde. Wat net beteken dat ons yeast min is. So kom ons kyk hoe lyk ons suiker. En dan vat ons dit daar vandaan nog verder. Okay, ons gooi ons hydrometer sommer in om te kyk hoeveel suiker ons oor het. So met 'n draai dat ons kan mooi sien en ons het ons mesh bag een kant toe geskuif. Okay, is net so onder die grys. Dit maak hom so 1.1 suiker. Dit beteken ons het nog yeast nutrients nodig. Hier is ons yeast nutrients, pakkie nommer 7. So maak hom oop. Strooi alles net so, gooi maar net alles in, maak seker alles uit die pakkie is uit, en dan gee ons hom 'n roer, om alles weer baie mooi deur te meng. En dis dit. Ja, so nou dat ons deksel weer op is, alles is weer mooi geseël, bubbler is nog op en die watervlak is nog reg. So ja, ons is reg vir nog so 'n paar dae. Hy vat gewoonlik tussen 7 en 10 dae vir die yeast om al die suiker op te eet. So ja, kom ons kyk hoe lyk dit na 10 dae en dan kan ons begin clarify. So ja, drop a comment, subscribe, and shine on. Cheers.